Vir internasionale sport en Namibiese sport in die tonnel, skakel in vanaand, dit is 7:30 op kanaal 285 en dit is internasionale sport reg oor die wêreld en ook in Namibië. Daar's veral lekker groot rugby, groot eindstryd, die Bulls teen Leinster, die eindstryd van die Verenigde Rugby Kampioenskappe. Ons hoor wat sê Jake White, afrigter van die Bulls, ook Dan Sheehan van, hy is van Leinster en ook Mike Potgieter. So ons praat met die mense wat naby aan die spel is en ook onder andere golf, Amerikaanse Ope, een van die gunsteling toernooie van die jaar en ons hoor wat sê van die spelers, onder andere die voorloper en ook wat sê Bryson DeChambeau, een van die spelers wat saamgesels. Dan ook Formule 1, Kanadese Grand Prix, ons kundige op die vinnige motors MW Welman wat ook weer saamgesels. So daar's 'n klomp internasionale sportaksie om uit te kyk in die tonnel. Dan natuurlik ook kyk ons wat in Namibië gebeur, een groot rugbywedstryd. Dit is 'n vriendskaplike internasionale wedstryd daar by Walvis Bay Privaat Skool by Narkie Park. Is dit Namibië, die Welwitschias wat speel teen Uganda. So dit is lekker rugby ook daar en ons kyk ook wat met ander sporte soos fietsry en netbal gebeur in Namibië. So in die tonnel, skakel in 7:30 Vrydag aande.